Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kyk saam met een van my kleinkinders so 'n kinderprogram op TV. Baie oulike storie, maar die volgende toe hardloop die klein mannetjie na my toe en hy kom spring op my skoot en hy klim onder my arm in en hy sê nee oupa, kan ons dit vorentoe laat gaan? Ek is bang, oupa. Ek is bang en ek sien die vrees in sy oë. Ek sien dat hy geweldig bang is vir dit wat besig om te gebeur. Dis 'n tekenprent, maar hy het hierdie vrees want hy sien nou wat gaan gebeur. En toe hy dit nou doen, toe besef ek, die Here het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. En partykeer is ons onnodig bang oor sekere dinge in ons lewens. Partykeer is dit so onnodig dat ons hierdie geweldige vrees in ons lewens het. Ons kan partykeer net bietjie fast forward. Net vorentoe laat gaan, vir Jesus gee dat hy hierdie vrees wegneem by ons. Vrees hoort nie by 'n kind van God nie. Die begin van kommer is die einde van geloof en dit is presies so met vrees. As jy begin vrees, is dit die einde van geloof. Glo net, die Here sal jou deur elke situasie vat. Moenie vrees nie. We are warriors. We keep on worrying, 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 worrying. Hou op worry. Dis nou 'n Engelse woord, worry, maar dit beskryf dit so mooi. Moenie bekommerd wees nie. Laat die vrees, laat die bekommernis vir die koning van konings en ek kan u verseker, hy sal jou deurvat, selfs deur die dal van doodskade weer. Herlewingsgroete.